Jy so praat, ja, nou gaan my gedagte, nou dink ek aan. Ai, dis daarom 'n mooi storie, nou sê hy. Maar hy is nou een van die transportryers gewees, hulle het nog met die osse transport gery, van Messina af, van in Beitbrug af, Bulawayo toe. En hy het hier die os gehad, wat hy so lief voor was, hy sê. Wat was die osse naam? Potberg. Potberg. Hy sê, maar, ou bierman, nou Potberg was 'n goeie os. O, vragtig, daar was nou 'n goeie os, jy weet. Jy het nie 'n sweep gebruik op ou Potberg nie, hè? Jy sê net Potberg. Daar gaan nou Potberg, man. Maar toe is het so droog, jy weet die mopanies het nie eens blare en die wat nog van gras. En die osse het maar so een na die ander gegaan. Toe ek daar by Beitbrug oor die rivier gaan, toe is het nog net op Potberg, in Janbloed. En ons gaan deur met die wa, praat met op Potberg, jy weet. En op Potberg gaan, man. En daar by Messina, net daar waar hy stopstraat is nou vandag. Daar was, jy weet, ek moes die drive-in net soos jy daar inkom. Dis het, eers op Janbloed. En toe op Potberg. Jy weet, die grond was so hard. Ek kon hom nie eens begraaf. Maar weet jy, na die dag toe kom ek weer daar op die draaiwiel en ek loop so, daar wil ek so uitgrauw het. En ek sien die wit bene daar lê, en my gemoed skiet so vol ek. Ek skreeu Potberg, toe beer daai bene so vooruit.